Kosie se klagtes. Jy luister na Klaar in Afrikaans. In 'n klein bos onder 'n digte boom woon daar 'n krimpvarkie met die naam Kosie. Hy hou niks van skool nie. Elke oggend wanneer die son nog skaars oor die heuwels gluur, sleep hy homself uit sy krimpvarkiehuis en gaan sit hy op 'n klip. Sy vriende, die voeltjies en die hasies, gaan skool toe, maar nie Kosie nie. Hy kyk na hulle en dink: "Ek wil ook nie meer skool toe gaan nie." Die juffrou Uil het al baie kere met Kosie gepraat. Sy sê: "Kosie, jy moet skool toe gaan. Jy moet leer om 'n slim krimpvarkie te wees." Maar Kosie wil nie luister nie. Hy wil net in die son sit en drome droom. Op 'n dag, toe die somerwind deur die blare fluister, kom daar 'n ou krimpvarkie verby. Sy naam is Oom Karel. Hy is baie wys en het al baie avonture beleef. Hy sien Kosie sit en drome droom en vra hom: "Kosie, waarom gaan jy nie skool toe nie?" Kosie kyk na Oom Karel en sê: "Ek is moeg vir skool, Oom Karel. Ek wil avonture beleef en die wêreld sien." Oom Karel glimlag. "Ek verstaan, my seun," sê hy. "Maar skool is belangrik. Dit leer jou dinge wat jy nie andersins sal weet nie. En avonture kan jy steeds hê, selfs na skool." Kosie dink oor Oom Karel se woorde. Hy besluit om weer skool toe te gaan. Hy sit sy rugstekels reg en loop na die skooltjie. Die voeltjies en hasies verwelkom hom met 'n glimlag en mevrou Uil is bly om hom te sien. En toe begin Kosie sy avontuur in die skool. Hy leer van die sterre en die maan, van die bome en die blomme. Hy leer hoe om 'n goeie krimpvarkie te wees. En soms, wanneer die son gaan sak en die maan oor die bos glinster, sit hy op 'n klip en droom hy van die groot wêreld buite die bos. Die skoolvakansies kom en gaan, maar Kosie is nie meer moeg nie. Hy is gelukkig. Hy het geleer dat avonture nie net buite die bos wag nie, maar ook binne die mure van die skool. En so, my vriende, is die avonture van Kosie die krimpvarkie 'n les vir ons almal. Skool is baie belangrik en avonture is net 'n klipgooi weg.